Waar ook al jy jou vuur beleef, ek wil vir sê, jy is nie alleen nie, kyk net rondom jou, hy is daar, hy is aan jou sy, hy is by jou, hy sal eers toelaat dat die vuur jou skroei nie, hy het eers geruik na vuur nie. Ek gaan vanavond met jou gesels, en ek het net getema geloof onder druk. Geloof, five under pressure. Wie van julle weet waarvan ek praat? Want het is makkelijk om vanavond hier in die kerk tussen gelowiges, in die atmosfeer van aanbidding, die intensiteit, want dat is maar net een andere intensiteit, dat is nooit diezelfde. Jy kan niet functioneren en geestelijk onderhou word dier net preken op die internet te kijken. Het gaat niet vir jou werk nie. Mensen, dit wat ons vanavond hier beleef, en ek hoop mense wat op die camera's kyk, hoor dit. En ons verstaan as al omstandighede is, maar jy kan nie uitmis die manifestatie van die coöperatieve salving wanneer ons bij elkaar kom, van die onderling, dus kom Paulus sê, die onderlinge bijeenkomste, want dis mos waar ons weet net kracht ontvang, soos ons vanavond het beleef in die plek. En is wonderlik net om hier te wees, maar het is makkelijk om hier tussen elkaar en als mede gelovig is, ons geloof uit te leef en dit te vertellen en te praten daaroor. Maar ik wil vanavond bietjie net praten over geloof onder druk, want dit is die uitdaging. Die wereld sit druk op ons. Die leven om ons sit druk op ons. En dit is die uitdaging van ons geloof. Is dat dit, wanneer ons in daardie omstandighede kom, hoe ons geloof juist moet beschermen in die tijd. Want ons met die wedloop loop, hardloop tot die einde toe, om die windpaal te bal, ons moet uithou. Als mensen wat langs die pad gesnevel het en nie die windpaal gehaal het nie. So ek gaan twee stories vir julle lees, en ons gaan by twee stories net uitkom, oor mense wat onder druk was, en die geloof beleef het, en dan hopelijk, soos die Heilige Gees my een of twee goed geleer het, en ek wil julle wys net wat hy my geleer het, en het my geraak, en ek geloof het gaan jou raak, soos ek dit net my oopgemaak het, dat ons sal leer om te functioneren onder druk in geloof. Want ek wil jy net leer om in geloof in die kerk te functioneren, of wanneer jy dalk een goeie tyd het, maar juist in daardie uitdagende tye wat jy druk van watse kant af ook al beleef. Want daar is baie druk. So, kom ons, as jy saam met my wil volg, of saam blaai in jy Bybels, Markus hoofstuk 6, nou hierdie story is nie gelykenis nie, dit is een werkelijkheid, dit het gebeur, is een ervaring wat die disciples gehad het, en is net na die eerste vermeerdering van die brode, wat hulle hierdie wonderwerk beleef het, en is interessant, die woord sê, hulle harte was nog verhard, hulle kon nie rechtig in daardie wonderwerk eers achterkom, dat Jesus werkelijk die Here is nie. Hulle het nog een bietjie getwijfel, maar toe gebeur daar nou weer iets hierna, wat is die story waarby ons gaan uitkom, wat hulle bietjie meer geloof gegeet, en is alsof elke story wat hulle beleef het saam met Jesus, elke wonderwerk hulle geloof so stikkie vir stikkie gebouw het. Hulle het nie van die eerste wonderwerk of al reeds, toe die water en wijn verander het, want dit was een van die eerste wonderwerke, het hulle nie daar al reeds, hoe hy is die Seun van God nie, hulle het eerst na een paar wonderwerke achtergekom, hoor hy, maar hierdie ou moet toch meer wees as wat ons denk. So kom ons lees, Markus 6 vers 45, nou, Matthäus, Markus en Johannes het hierdie story, as jy dit wil gaan lees, so ons gaan so 'n bietjie kyk na Markus' weergawe en na Johannes' weergawe. So, Markus 6 vers 45, hy sê dadelik het, hy sy disciples gedwing om in die skei te gaan en vooruit te vaar na die oorkant, na Bethsaida, aan die oorkant van die see van Galilea. Hy sê onderwyl hy die skare sou wegstuur, en nadat hy van hulle afskeid geneem het, het hy na die berg gegaan om te bid. Matteus sê, hy het gegaan om een kant en af te sonder, mense, dit is so belangrijk, as Jesus self moes afsonder om en te bid, want hy het geweet, dat gebedslewe en afsondering is wat hom sterk maak vir die bediening wat voor hom gelê het. Op een stadium, die woord sê, vroeg in die morgen, nog diep in die nacht, met ander woorde, so vroeg dat het nog donker was, het hy een kant gegaan om te gaan bid, terwyl die disciples nog slaap. En, weet ek nie sê, die first, early bird catch the first worm nie, maar hy was vroeg op, en toe hy terugkom te sê, vir hierdie rede, ek moet gaan predik in die volgende dorp, vir hierdie rede het ek gaan bid. So dis waar ons ons intap in ons binnenkamer, op die plek van afsondering, en is vandag moeilik, ek onthou toe ek in graad standaard 7 was, graad 9 in vandagse term, het ek die voorreg gehad om elke woensdag aan, saam met hulle manne op die berg, op die kruin van die berg te gaan bid. En vandagse tyd is dit so'n bietjie uitdaging, want die is gevaarlik.
Je kan het niet daar opklim nie, maar ons moet iewers 'n plek van afsondering en tijd uitzet. So, kom ek gaan aan, ek wil nie, het is een preek op sy eie amper daai. Hy sê, hy het hulle gesê, hulle moet gaan, hy sê, nadat hy afskeid geneem het, het hy naar die berg gegaan om te bid, en toen het aand geword het, was die skuit in die middel van die see, en hy alleen op die land. En hy het gesien dat hulle swaar kry met roei, so hulle teenkanting beleef, hulle kry swaar met roei, want die wind was teen hulle. En hulle het al die wind van voor beleef. En omtrent die vierde nachtwaak het hy na hulle gekom, en al wandelen op die see, en hier is my interessant, okay? Hy sien hulle teenkanting, hy sien hulle trek swaar, en hy wandel na hulle toe, en hoor het sê, hy sê, en hy wou by hulle voorbij gaan. Sê, met, hallo julle, met, imagine dit. Maar hoor wat beleef ons gewoonlik onder druk. Ons begin dinge sien wat ons nie, wat nie in realiteit is nie. Druk maak dat ons dinge begin sien wat nie waar is nie. Want wat sien hulle? Nou, obviously, jy gaan nie iemand verwag hier op die water aangestap kom nie. So hy het so 'n bietjie skrik gevang. Maar hoekom wil Jesus voorbij hulle gaan? En hy sy les om te leer wanneer ons die wind van voor beleef en wanneer ons die druk beleef, hy het voorbij hulle gegaan en toe hulle hom op die see sien loop, het hulle gemeen dat het een spook was en hard uitgeskreeu. Pas op vir die spooke onder druk. Het is nie vreesachtig raak vir die illusies wat die wereld vir ons wil skep of die vijand. Hy sê, want hulle het hom allemaal gesien en, ons, en was ontsteld. Toe spreek hy dadelijk met hulle en sê, vir hulle hou goeie moed, dit is ek, moet nie vrees nie. En hy het hulle in die skuit geklim en die wind het gaan lee, en hulle was by hulle self uitermate verbaas en verwonderd. Nou ons weet, Matteus is enigszins wat het aanhaal dat Petrus nou op die water geloop het, Markus en Johannes, vertel ons nie daarvan nie. Maar die focus is nie op Petrus wat op die water loop vanavond, die focus is, hierdie ons beleef wind van voor, hulle beleef druk, en Jesus kom voorbij, en toe hulle begin uitroep en uitskree, want ek denk, dit is soms wat hy doen. Hy herinner ons net en hy kom so nabij voorbij en dan wonder hy, dan kyk hy of ons focus op hom gaan plaas. En of ons nog steeds met onszelf eie poging. En dit is een groot wonderwerk wat die plaas vind, want toe in die bootjie klim, ek weet nie wie van julle was op die see as die wind van voor is nie. Dit is nie lekker plek om te wees nie. Die golwe slaan boor die boot en het maak die pap nat en dit is nie lekker nie. Nou moet hulle nog roei ook, hulle het nie engines gehad soos ons het nie. Hulle moes roei, en die man het swaar gekry. Hoor het sê Johannes, interessant hoe Johannes hierdie gedeelte, en ek gaan net die laaste gedeelte vir julle lees uit Johannes uit, hoe groot die wonderwerk is, hy sê, want onthou, toe Jesus by hulle aankom, waar was hulle? In die middel van die see. Johannes sê, hulle was so 4 mijl het hulle geroei. Nou, as jy gaan kyk na die wydte van die see, was het omtrent min of meer in die middel wat hulle was. Hy sê, toe hulle omtrent 3 of 4 mijl geroei het, sien hulle Jesus op die see, dis Johannes 6:19, sien hy Jesus op die see loop en na by die skuit kom en hulle het bang geword, maar hy sê vir hulle, dit is ek, moet nie vrees nie. En toe was hulle gewillig om hom in die skuit te neem en dadelijk, hoor mooi, en dadelijk het die skuit by die land aangekom waar hulle naartoe gegaan het. Waar was hulle toe hulle aankom? Middel van die see, toe Jesus inklim. Dus het klaar by die destinatie. Die sien is die belangrike ding, dat ons nie sal toelaat dat vrees hier waaraan sal neem. En wanneer ons Jesus innooi, het hulle hom gewillig ingenooi. Dit is wat hy sê, ne? Hulle was gewillig om hom in die skuit te neem. Is jy gewillig om Jesus in jou druk situasie in te bring? Jy moet sorg dat jy hom saam innooi. Want jy sien, somtijds verstoot ons Jesus meer in die druk situasies wat ons hom innooi. Want ons is geneig om hom kwalik te neem vir ons druk situasie. Die volgende verhaal wil ek jou testament toevat. Manne wat druk beleef het. So hierdie disciples het druk beleef, toe Jesus opdaag en Jesus, die eerste wonderwerk is natuurlijk loop op die water, tweede wonderwerk, die wind word stil, want hy het mag oor die natuur. Die derde wonderwerk, hulle wees nie, toe hulle aan die andere kant, sonder om te roei. Okay, hulle het gesukkel om in die helfte te kom, toe hulle aan die andere kant.
Hier zijn ons mannen wat ander type bikkie druk beleef het. Nie bikkie nie, baie druk beleef het. En dit is die tyd, en ek vat julle naar die boek van Daniel toe, en ons allemaal weet van Daniel en zijn vrienden. En ek wil so bikkie met sy, oor sy vrienden, en ek het al baie oor sy vrienden gepraat. En die Heilige Gees het op my hart lê, jy gaan vanavond oor Daniel en sy vrienden praat. En sê ek, ach Here, ek het al baie oor hulle gepraat, wat nog? En ek het geluister, en die Heilige Gees sê my, ek wil jou vat, en ek wil jou iets leer. En ek wil vir vanavond iets net wys, wat gebeur in die verhaal? Want nou die oud-testamentiese verhaal is vir ons gegee dat ons kan lees van Godse grootheid en goedheid, maar daar is ook baie profesie en lering in dit, dat ons iets leer uit die stories uit. So, in Daniel 1 vers 7, ons weet, hulle was in ballingskap gewees, in Babel gewees, en die koning jong manne gesoek het uit die jode uit, om dienst doen, en weet oorals waar hulle in die provincies was, hulle het hulle aangestel om te helpen, dus jong manne wat wijs is en slim is, so hierdie was uit gesoekte jongmanne, het was niet gemiddelde jongmanne geweest. Het was sterk, slim, hulle die wetenskap geken, Daniel en zijn vrienden was baie slim geweest. Maar hoor wat is die eerste ding wat hulle doen, toe hierdie hoofouw van die koning, nou hierdie jongmanne, hy moes die selectie gedoen het, hy het hulle gekeer, dat was een keringsproces, en hy het hulle gekeer, en toe hulle nou eventueel aangestel word, toe is die eerste ding wat hy wil doen, en nou die koning en sy overhede verteenwoordig die wereld, want hulle was in ballingskap, hulle was onder slavernij in die wereld. Hy sê, maar die owerste van die hoofdienaars het hulle een ander name gegee. Dis wat die wereld wil kom doen. Hoe die identiteit kom steel. Nou, ons ken vir Daniel as Daniel, en ons noem, het my baie interessant, dat as ons van Daniel praat, praat ons altijd van Daniel. Maar as ons van sy vrienden praat, praat ons van Sadrach, Mesach en Abednego in oog, nou. Sadrach, Mesach en Abednego, is dit hulle name? Nee, dit was nie eens hulle name nie. Daniel, sy naam is verander, en die drie vrienden. En ek denk ons het vanavond die drie vrienden sy rechte name memoriseer. En julle sal nou sien hoe kom. Oké? Okay? En dit is, ek het nie geweet, ek moet sê, die Heilige Gees het my gesê, ek wil jy moet gaan doen navorsing oor hulle name, en die betekenis van hulle name. Want hulle het in die vier beland. Interessant, Daniel het nie in die vier beland nie. Nie die drie vrienden. Nou, hulle verandert hulle name, kom ons lees het net, Daniel 1 vers 7, hy sê, maar die overste van die hoofdienaars het hulle een ander name gegee. Daniel het hy Belsasar genoem. Nou, ons hoef nie Belsasar te onthou nie, ons wil Daniel onthou, want dit is sy oorspronkelijke Hebreeuwse naam. Ok, met die betekenis, Hebreeuwse betekenis, gaan nou veel wijs wat die betekenis is, is dit nou nog nie opzit nie. Ok, sê, Daniel het hy Belsasar genoem. Anania, dit moet julle onthou, Anania, nou, en ons gaan julle toets, het hulle Sadrach genoem. Ek het gedoog, hy is op een Sadrach dalk gebore, toe noem hulle om Sadrach. Anania het hy Sadrach genoem, so sy Hebreeuwse naam is Anania, sy Babyloniese naam is Sadrach. Ok, die ander volgende vriendse naam is Misael. Misael het hy Mesach genoem. Maar ons moet nie Mesach onthou nie, ons moet Misael noem, onthou. Amper dieselfde is Michael, ne? So dis Anania, dis Misael, wat dan Mesach geword het, en dan Appeltjie Eenoog, wil ons nie onthou nie, verstaan nie, dis Abednego, hy is verander na Abednego toe, maar sy oorspronkelijke naam is Asarja. So dis eindelijk Daniel, Anania, Misael en Asarja. Die oorspronkelijke Hebreeuwse naam, want onthou die Hebreeuwse mense was ernstig oor die naam wat hulle kinders gegee het. Want die naam het betekenis gehad en dat is een profetiese woord en dit waarvan hulle lewe spreek. Wie beland in die vier? Wie het die druk beleef in hulle geloof? Want die verhaal gaan so en het die story kort te maak. Die koning het een groot beeld laat maak en hulle het gesê, as hulle enige muziekinstrument hoor speel, dan met al die volke, want op daai stadium het hulle nogal redelijk geheers oor die wereld, op daai stadium hulle het een groot rijk gehad, en hulle het baie van die volke onder ballingskap gehad by hulle, wat die koning geheers het, en die koning Nebukadneser het gesê, ek het een beeld gemaakt, en wanneer julle hierdie muziek hoor, gaan julle allemaal moet buig. En toe kom van die ouens van die koning, en hulle kla hierdie vriende van Daniel aan, hierdie drie mannen kla hulle aan, en sê, hoor jy, hulle wil nie luister, as hierdie muziek gehoor word, is hulle die enigste ouens wat bly staan. Nou, dink aan druk. Dink aan pressure. Nou hoor hierdie muziek skielik. Nou moet allemaal skarrel en buig.
Wat jy mee bezig is, los jy, want jy het die muziek gehoor, en dan is my interessantheid, hoe kom dit muziek is, en is dit nie precies wat die vijand wil doen, hy wil muziek juist gebruik, om ons focus van God af te trekken en het na afgod toe terug. En as te veel muziek wat op afgode gefokus is, en wereld gefokus is, en muziek is geskapen van binnen. So, Ananya, kan ek julle een naam as betekenis gee, wat nou Sadrach geword het, sy naam beteken, en ek, die Hebreeus sê, of hy direct vertaal, sê, ja is favorable, maar ja beteken Lord. The Lord has favor. Julle moet onthou. Ananya, sy naam beteken, the Lord has favor. Misael, wat Mesa geword het, sy naam beteken, who is what God is. En hy kan ook as 'n interceder ook geken word, maar die hooffokus, he is what God is. En het laat me nog ook in die aartsengel Michael, ne, Michael. En as Sarja's naam beteken, wat Abednego geword het, of Abednego geword is, the Lord has helped. The Lord has helped. En ek sê, okay, van die Heilige Geest, maar ek sê, ek wil hier met die naam ontdek. Ek sê, Here, maar hoekom, wat wil jy van ons by sê? Wat wil jy van ons vanavond sê oor hierdie name? En hy sê, want is hulle gestuur? Hulle geloof was getoets. En die koning laat roep hulle, en nou staan hulle voor die koning. Ek meen, hulle het nie net die druk van die volk om hulle beleef, wat allemaal gebuig het, maar hulle het nie gebuig nie, maar nou laat die koning hulle roep, en sê, weet jy wat, ek is nou die koning, hierdie oud geheers, hy was amper die wereldheerster van die tyd gewees, en kom ons lees het saam vanaf Daniel 3 vers 15, hy sê, as jy dit dan, nou is die koning, nou het hy hier drie manne geroep, want hy het nou gehoor, hulle nou aangeklaag, sê, hierdie drie manne is nie bereid om te buig nie, hoor wat sê die koning, en hy sit verder druk op hulle, sit julle nou in hierdie drie seuns, want hulle was jong seuns, se skoene, nou staan dan hulle verskyn voor die koning, want hier is nou aanklag, julle wil nie doen wat die koning beveel het om te doen nie, almal doen dit, ek dis genoeg druk, alleen, want die hele wereld doen dit, so jylle moet het ook doen, dis genoeg druk, maar nou moet jy dit nie doen nie, nou laat die owerhede jou inkom, en die koning geef jou bevel, en die koning sê self al, hy sê, en as jylle dan nou, want hy het veel gevra, as dit, hy het veel die vraag, die vorige vers sê, doen jylle het as pris eindelijk, is jylle moedswillig, ok, vers 15 sê, as jylle dan nou, sodra jylle die geluid hoor, so hy geef jylle nog een kans, en sê, ok, hier is die laaste oomblik, ek geef jylle nog een kans, jylle weet wat die opdracht is, maar ek gaan persoonlik as koning nou vir jylle die opdracht gee, hier is vir jylle nog een kans, hy sê, as jylle dan nou, so draai jylle die geluid van horings, fluit, siter, luit, harp en doedelsak, en van allerhande muziekinstrumente hoor, bereid is, om neer te val, en die beeld wat ek gemaakt het te aanbid, goed, maar, as jylle nie aanbid nie, sal jylle oombliklik binnen die brandende vuuroond gegooi word. En wie is die God, wat jylle uit my hand kan verlos? Hoor die reaksie van hierdie drie jong manne? Hoor die reaksie? Dit is so belangrik, en dit het my eindelijk net, en ek in die gebedskamer hier net vir my gesê, dit is wat ek vir julle wil sê. Want ek weet, en die betekenis van die name, dit speel een rol, maar hoor mooi, Sadrach, Mesig, en Abednego, ok, maar wat is hulle regte name? Ananya, Misael en Asaria. Sy reaksie is die volgende, hy het geantwoord, en aan die koning Nebukadneser gesê, ach, ons ag het nie nodig, om hierop te antwoord nie, antwoord te geef. Want hy vraag, wie is die God wat julle gaan red? Wel, denk jy is het nodig om te antwoord nie. Ons gaan nie met jou redeneer nie, wie denk jy is jy eindelijk? So'n bietjie amper arrogant, maar is een boldness in die gees. Want hulle geloof was onder druk. Hoor die druk van hulle geloof. Hoor het sê in vers 17. Eerst vers 16 sê, ons het nie nodig om jy te antwoord nie, en hy vraag en hy vraag, wie sê hulle God het? Hy sê, as, sê hulle 3, as ons God wat ons dien, in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit die brandende vuuroond en uit u hand, o koning, verlos. Maar, so nie. Laat het u dan bekend wees, o koning, dat ons u gode nie sal dien nie, en die goue beeld wat u opgerig het, nie sal aanbid nie.
Ek weet nie of jy besef die dynamika van wat hulle besig is om te sê nie. Ons weet ons God kan ons red. Maar hoor gaan mooi. Hoor mooi wat jy moet vanavond hierdie hoor. Hulle geloof is nie in hulle redding nie. Hulle geloof is in God. Amen. Jou geloof is nie in jou genesing nie. Jou geloof is in God. Jou geloof is nie in jou deurbraak nie. Jou geloof is in God. Amen. En dis wat hulle sê. Luister, al doen hy dit nie. Ons gaan nie val vir die druk van selfs wanneer ons God nie deurkom nie. Want ons glo hom. Ongeag of die wonderwerk gaan gebeur of nie gaan gebeur nie, is en somtijds koppel ons verhouding en ons geloof van God aan die wonderwerk. Dus, die grootste pressure van ons geloof, is jy bid vir haar die geliefde om gezond te word en daar kom nie genesing. That's pressure. Want het challenge ons geloof. En hierdie drie manne leer vir ons iets, al kom die wonderwerk nie, gaan we ons nie laat twyfel in die God wat ons dien. Ons gaan nie op om te dien, ons sal nie buig. Of hy nou, amper soos die Engelsman sê, kom hello high water. Ons gaan nie buig nie, want ons geloof sal staande bly in die God wat ons aanbid. Jy sê, wanneer ons druk beleef, wat doen vuur? Vuur verwoes. Vuur wil wegbrand. Wat vuur, as iets in vuur ingaan, as jy raai vuur, dan ons, as jy die verhaal nou verder gaan lees, sien ons die koning toe hom so vererg. Hy het so kwaad geworden, dat hy maak die oond 7 keer warmer, dat selfs die manne wat hulle in die oond gegooi het, verskroei het, hulle doodgebrand. Weens hoe kwaad die koning was, omdat die manne so in hulle geloof geblei staan het, en nie onder die druk van allemaal wat om hulle al dit gedoen het. En dit is so makkelijk om te vou in ons geloof slechts in daardie plek, omdat allemaal dit nou doen, sal ons het ook nou maar doen. Eerstens daar het hulle geloof geblei staan. Dis die eerste pressure. Die tweede pressure is, die koning maak die bevel. Maar ons is nie met jou te redeneer nie. Ons hoef nie te stry. Jy weet, God het nie verdediging nodig nie. Amen. Hy het nie verdediging. Dis ek wil sê, ons het nodig met antwoord nie. Ons weet wie ons God is. Ons het sekerheid in wie ons God is. Dis ek kom, bring wat jy wil, bring die vuurwind. Maak die saak nie. Ons God, of ons kan red of nie kan red, die weet ons nie, maar het gaan nie ons geloof beïnvloed nie. As jy nie die deurbraak beleef nie, as jy nie die wonderwerk beleef nie, wat doen dit aan jou geloof? En hierdie geloof praat ek van die verhouding met God. Kerk, ons verhouding met hom is belangriker as ons deurbraak. Ons verhouding met ons belangriker as ons genesing. Ons verhouding met ons belangriker as dit wat jy hoop gebeur. En soveel keer is mense in die loop in die teleerstellinge van hulle harte, want hulle het nie gekry wat hulle wou gehad het nie, en dit het hulle geloof beïnvloed. Hierdie drie jong manne, onder al hierdie druk, en ek dink nie een van ons het hierdie druk beleef wat hulle beleef het nie, min mense het hierdie druk beleef. Hoor jy, daar is 'n vuurwond, het jy gesien? En ons gaan hom 7 keer warmer maak, so ons gee nog 'n kans. Hoor jy, ons gaan weer die muziek speel, ok, band, word reg, is julle gereed, ek gaan tel, dan begin julle speel, en dan gaan ons hierdie mannetjies kans geef. Hoor jy, nie, meneer is nie moeite doen nie. Ons gaan eers met jou redeneer nie. We ain't gonna do it. Sorry vir jou, koning. En ek dink, hy was rooi in sy gezig. Die vijand wil kom. Onder druk wil jou geloof kom blus. Of kom uit, kom verwoes. Dis wat hy vier gedoen het. Drie types uitdagings wat ons beleef van ons geloof onder druk is. Jy kom bevraagteken sy guns op jou leven. Net vir interessantheid, Daniel se lewe, sy naam, dit was opgewees, Judge of God. Maar hy was nie in die vuurwond nie. Dit is nie waarop ons getoets sal word nie. Ons geloof onder druk kom. Wanneer jy druk beleef en dinge nie gebeur en smooth sailing is, as ek die term kan gebruik nie, dan wil die vuur wat die vijand geskep het, want wie is in die vuur gegooi? Sadrag, mense gaan Abednego toe. Abednego, nie.
Eerst ene, sy naam beteken? The Lord has favor. Hy wil ons met die guns van die Here op ons leven bevraagteken. Dit is wat in die vuurwolk omsit van ons leven. In ons plek van geloof, wat jy nie onmiddellik die wonderwerk beleef nie. En dis wat die vijand wil doen. Maar ons weet, Psalm 23 vers 6 sê, net goedheid, en wat? En guns, sal my volg, al die dae van my leven, en ek sal in die huis van die Here bly, tot in lengte van dae. Daar die woordje guns, of volg, daar die woordje volg is die woord radaf, dit beteken, it will hunt me down. Het is nie net van, dit loop achter my aan nie, want ek het altijd gewonder, kom loop het achter my, kom sal het my volg, nee, daar die woord eindelijk beteken, it will hunt you, it will chase you, it will pursue you. Die guns van die Here, ongeag wat die omstandighede is, ek wil voor nag vir jou sê, maak nie saak wat die uitdaging is wat jy face nie, maak nie saak of dit wonderwerk al plaasvind het of nie plaasvind het nie, die guns van die Here is nie iets wat jy verdien nie, dis nie iets wat jy koppel aan omstandighede nie, die guns van die Here is wat hy oor sy kinders uitstort, en jy moet glo, jy die guns van die Here op jou leven, want die guns van die Here maak die seën van die Here los. Maar die vijand wil het kom toets onderdruk. Hy het getoets, hy het van Hananja, wat praat van the favor of the Lord, die guns van die Here, het in die vuur gegooi, en hy wil jou, die geloof van jou, wat jy glo, jy die guns van die Here, wil in die vuur kom gooi. Die volgende is Misael. Wat het sy dan beteken? He is what God is. Hy wil jou goddelike identiteit kom steel. Ek is, hier goed gebeur my, want ek is seker maar net nie goed genoeg gewees, nie. Ek het nie goed genoeg gelewe nie, so die Here wil my seker nou straf, en dis hoekom ek nou hierdie vuur kry, want hierdie slegte dinge, en die leens, hallo? En het kom steel jou identiteit, van, I'm not good enough. Luister, my kinders gaan nooit hoef te probeer om goed genoeg te wees nie. Ek sal altyd vir hulle alles wil gee wat ek kan gee, net omdat hulle my kinders is. En niks gaan die identiteit wegvat nie. Niks kan die identiteit wegvat nie. En niks kan hulle identiteit as my kinders wegvat nie. En ek en jy vanavond moet het weet. Dis wat die vijand in die vuur wil kom werp. I am what God is. Want ek is geskaap en na sy beeld, na sy gelykenis. Wie is ek en jy? Ons sit vanavond hier as wedergebore kinders van God. Net nou sê Johannes 1 vers 12, hy sê maar allemaal wat om aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, en hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees, of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Ek is 'n wedergebore kind van God, gewederbaar deur die woord en die gees van God. Niks of niemand kan in der ewigheid dit wegvat van my nie. Nie die vuur van die vijand sal dit wegvat nie. Ons sal staande bly binne in die vuur, al word ons in die vuur gewerp, ons sal die druk van die lewe vat, maar ons staan op ons geloof wat sê, die guns van die Here is op my lewe, en het sal altyd op my lewe bly, want ek het nie sy guns verdien nie, hy het gekies om sy guns oor my uit te gee deur sy seun Jesus Christus, en daarom kan ek het nie verloor nie, omdat ek het nie verdien het nie, en ek het sy my identiteit in Christus ontvang, en identiteit wat in ewigheid vastgemaak is, niks of niemand kan van my daardie identiteit wegneem, want niks sal ons ooit kan skuif van sy liefde nie. Amen. Selfs my eie foute gaan eers my identiteit kom steel. En dan die laaste ene is natuurlijk Asaria. Sê, the Lord has helped. Ja, maar Here, ons is nou nie vier. Waar is die Here? Hoekom het hier in die koning stop gesit nie? Hoekom Here het hierdie ding gekeer nie? Hoekom het hier in die mense? Here, waar is die? Hoekom Here? En hy wil hê ons moet begin twyfel dat die Here ons helper is. Wanneer ons onder die druk kom en die druk gang beleef van ons geloof, twyfel ons eers oor die guns, ons twyfel ons oor ons identiteit, en dan twyfel ons as die Here regtig ons wil help. Here, maar is nommer 99. Here, maar, jy moes ons gereed het van die vier, maar ons is nou klaar nie oort, Here. Die God wat ons aanbid, kan jy binnen nie oort red. Amen. Hoekom? Want hy is saam met jou nie oort. Hy is saam met jou onder die druk, wat jy beleef. Hy sal jou nooit begewe, of jou nooit verlaat nie.
Psalm 46 vers 2 sê, God is voor ons een toevlug en sterkte. As hulp, hoor mooi, as hulp in benauwdhede, is hy in hoë mate beproef. God is beproef of hy een hulp sal wees in benauwdhede, in hoë mate. En hy het al ooit teleurgestel? Hy sal nooit teleurstel. Hy sê, want nie uit, excuse, daarom, vers 3, daarom sal ons nie vrees nie. Hoe kom, want ons weet, hy is ons hulp. Daarom sal ons nie vrees nie. Al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Ons sal nie vrees nie. Ons sal staande bly. Maak nie saak wat die druk is nie. Kerk en ja, die wereld gaan druk op ons sit. Die wereld wil druk en die omstandighede wil druk op my en jou sit. Maar moenie. Moenie twyfel in die guns van die Here op jou leven nie. Moenie twyfel in jou identiteit nie. En moenie twyfel in sy hand wat nooit te kort is om te help nie. Engels, he's a very present help in the time of need. He's a very present help. En hy is beproef, en dis ook om ek die Afrikaanse weergawe van huis, hy is in alle benauwdhede, is hy in hoë mate beproef. En hy was ons hulp gewees. Al wat ek nie moet doen, is ons moet uitroep, Here help. Hulle het daar in die benauwdheid gesit in die boekie. En Jesus wat voorbij gaan, tot hy gesien, en hier die ouds skree nou uit. Ek gaan nou help. En somtijds moet ons net die uitroep maak, om sê, Here, hy weet wat ons nodig het, maar hy wil hy ons moet omvraag. Hy is met uitbroek, ons moet in erkentenis, Here, ek is afhankelijk van U, U is my hulp, ek kan myself nie help nie. Wie van julle het al achtergekom? Here help. En weet jy wat die wonderlikste is? Door die koning kyk en daar die vier oond. Daniel 3 vers 24, hy is toe die koning Nebukadneser verskrik geword. So die wat die skrik op ons wil sit, gaan verskrik word. Die wat die druk op ons wil plaas, gaan anders te druk beleef. Hierdie koning het eindelijk tot bekeer gekom. Want daar was drie jongmanne, wat onwankelbaar onder die druk van geloof, staande geblei het. Hulle die guns van die Here beleef, hulle het hulle identiteit in hom vastgehad, en hulle het geweet, hy sal hulle help. En al doen hy dit nie, was hulle nog steeds bereid om hom te dien. Dis geloof. Dus is ons bereid om dit te sê. Ek hoef vanavond dit weer vir jou sê. Jou geloof moet nie in jou wonderwerk wees nie. Jou geloof moet in die wonderwerker wees. Jou geloof moet nie in jou geneesing wees nie. Jou geloof moet in jou geneesheer wees. Jou geloof moet nie in jou finansiële deurbraak wees nie. Of in jou bankbestuurder wees nie. Jou geloof moet in jou voorsiener wees. Die God wat ons gaan bid. Toe die koning kyk, hy sê, toen ook koning Nebukadneser verskrik geword, het haastig opgestaan, en hy sê raadsmanne toegespreek en gesê, het ons nie drie manne geboeid binnen die vuur gegooi nie? Hallo, daar was hy drie. Hy sê, hulle antwoord en sê aan die koning, ek meen, hy moes hier nou ons gekry het, wat nou moes somme maak, som vir drie, hy het nou raadsmanne gekry, hoor het julle ons recht getel, weet het ons hier een probleem, iewers, kry die telraam, ek julle het nou nie gekalkuleerd, so, kry die telraam, kom, let ons net kyk, het julle het opgeskryf, het julle, hulle antwoord en sê aan die koning, sekerlik o koning, hy antwoord en sê, kyk, ek sien vier manne los binnen in die vier, waar ook al jy jou vier beleef, ek wil vir sê, jy is nie alleen nie, kyk net rondom jou, hy is daar, hy is aan jou sy, hy is by jou, hy is aan jou toelaat waar die vier jou skroei nie, hulle het eers geruik na vier nie, hulle hare was nie eers geskroei in die kerk, binnen in die ergste wat jy kan dink, in die vier oond, wat ander verbrand het, het hulle staande geblei, omdat hulle geloof nie laat neerleed nie, maar hulle staande geblei, en gesê, Here, ons sal hier nog steeds glo, al beland ons binnen in die vier oond, en dis waar ek en jy moet wees, sê, Here, ongeag die omstandighede, ongeag of jy deurkom of nie deurkom nie, ons gaan nie dat dit ons verhouding met jy beïnvloed nie, ons gaan bly glo, want die wat glo is dit, die wat God behaag, en om soek, diligently seeking church. Hy sê in antwoord, en sê, kyk, ek sien vier manne roos binnen die vier afwandel, sonder dat daar een leidsal aan hulle is, en die voorkoms van die vierde lyk soos die van een goede seun. Baie interessant, wat gaan die laaste oordeel wees oor die wereld volgens Petrus? Hoe gaan hierdie wereld vergaan?
met ons bekommerd is. Als die guns van hier op je leven het, als je identiteit vastgemaakt het, als je weet, hy is je hulp, in tye van nood, gaan die vier jou niks doen nie. Mag ek en jy nie saterdag mense gaan abonneer gewees nie, want ek het gaan opsoek en daar is geen betekenis aan die name nie. Misschien het is maar net wat het gevoel wil van hulle name gee, want hulle was bedreig dier identiteit en die betekenis van hulle name. Hoekom denk je dat hulle name verander? En toen moes hulle erken, ons kan nie stry, niemand kan staan tegen die guns van Here nie. As hy gekies het om jou te sien, wie sal hom keer? En mense gaan opinies hê oor die seën van die Here oor jou lewe. Hulle hou nie af van nie. Nou ja, iemand gehoor het iets te sê gehad het omdat ek 'n nuwe bakkie ry. Dis nie jou probleem. Dit spreek van die guns van die Here op my lewe. Want dis God se voorsiening deur sy guns. Dit sal goed gaan met die begunstigdes. Want die seën van die Here maak ryk. Amen. En moeitevol arbeid voeg niks daarby nie. As hy gekies het om my te seën, wil jy nie saam met my verklaar vanaand nie? As die Here gekies het om my te seën, wie sal hom keer? Nie eers ek nie. Kan julle maar dit uitsê. En ek praat nie van wêreldse seëninge nie. Ek praat van die goedheid van die Here. Die guns van die Here. Hy wil nie ons met sukkelaars wees nie. Hy wil nie jy met 'n skronk ry wat jou langs die pad gaan los en het gevaarlik moet wees nie. Hy wil goed wees vir ons. Moet jy met glo. Is jy vanaand Ananya wat glo die guns van die Here? Is jy Misa wat jy self in die spieël kan kyk en sê, wow, jy is vreeslik wonderbaar gemaak. Wonderbaar is sy werke. Ek loof hom. Goddelike identiteit, hy is wat God is. Hy is wat God is. En Asarja, hy is ons hulp. Ek wil vanaand vir jou sê dat Jesus is in die prentjie. Hebreërs 12 vers 2, en ek lees uit die Passion Translation, I see, we look away from the natural realm and we fasten our gaze onto Jesus. Ek dink hulle het hom al reeds gesien voor die koning hom gesien het. Want die Here het net die koning se oë oopgemaak later. Our gaze onto Jesus, who birthed faith within us and who leads us forward into faith's perfection. Daai drie jong manne het nou faith's perfection. Faith under pressure. That's true faith. Want die dinge nie gaan soos jy hoop het dit gaan nie. Maar jy nog steeds jou geloof bou. En dit sal deurkom, want alles werk in goede mee. Vir die wat die Here lief het. Weet net, hy is na by jou. Hy is by jou. Selfs in die goeie tye en selfs in die slegte tye, selfs in die storms, selfs in die winde van voor en selfs in die vuur. Ek sien dit 'n prentjie en ek sien ek weer net woord gee. Ek sien 'n klein dogtertjie. En ek weet nie of jy, maar ek sien 'n dogtertjie wat so alleen in haar kamer speel en ek weet nie of jy een van daai is wat baie alleen was nie, en baie ek sien hierdie maar ek sien 'n bewustheid in hierdie klein meisiekind van die Here se teenwoordigheid in daai kamer. En hoe sy amper koffie en tee met Jesus net. En dan ek sien hoe Jesus net sê ek moet vir jou sê, hy was daar. En hy stap nog steeds saam, jy moet nie een oomblik twyfel, dat hy met jou is. Al was het dier die vuur, al was het dier die storms. Hy gaan jou nooit, hy sal jou hand nooit los nie. En ek kry sommer, ek wil sommer, dat sien ek net die preentjie, net die dogtertjie wat net speel, en ek sien hoe Jesus in die kamer is, en net saam met haar, ek die Here wie hy sê, die meisiekind wat achter jou staan. Ek ken jou nie, maar ek, en jy is somtijds alleen, maar die alleenheid is nie vir jou altyd alleen nie. Is vir jou somtijds ok. Want jy raak bewus van sy teenwoordigheid. En moet nie dat iemand ooit dit van jou wegneem en steel. Dis precious, en hy is daar. En al gaan jy deur die vuur, weet net, jy gaan nie eens ryk na die vuur nie. Die wêreld wil druk op jou sit, maar jy gaan nie ryk soos en lyk soos die wêreld nie.
want die Here het jou uitgesonder om uit te staan en anders te wees. So moet ek en jy elkeen leef. Ons gaan nie druk beleef, maar die druk gaan ons nie onderkry nie. Want ons is bewus van Jesus se teenwoordigheid. En ek en jy het die voorreg. En ek staan dan vanavond hier en ek wil sê ek het die voorreg om tussen julle te wees. Want ons, as die lichaam, ons dra mekaar, ons bemoedig mekaar, ons versterk mekaar in die geloof. Ek het jou nodig. Ek hoop jy het my ook nodig, partykeer. Ons het mekaar nodig. Dis hoekom ons hier is, dis hoekom ons op baie kerk kan. Baie van julle is meer in die kerk, ek moet maar een huisie vir julle elkeen opbring, want julle is meer by die kerk as julle by die, nou hoef ons nie load sharing sorteer. Maar is dit nie amazing nie. Guns, goddelike identiteit en die hulp van die Here. Ons sal die, ons sal nooit twyfel. Die vuur van die vijand sal dit nie van ons kom wegneem nie. Ons staan op dit. Ongeag, al doen hy dit nie, sal ons nie voor die afgode buig van hierdie wêreld. Kom ons sluit ons so. Vader, dankie vir die drie jong manne. Here, ek is eintlik so spyt, ons het hulle leer ken as Sadrag, Mesach en Abednego. Ons wil hulle leer ken, Here, en dit deel van ons leven maak as Anania, Misael en Asaria. Guns van die Here. Dankie vir die guns op ons, Here. Ek verklaar, en ek spreek op niet die guns oor elkeen wat hier sit en elkeen wat luister na hierdie video. Ek spreek die guns van Here, wat niks of niemand het, geen omstandighede, geen vuur sal verbrand, soos daar die jongman nie verbrand was nie. Here, dankie, dat ons dit kan aanvaar, deur die genade, die guns, die seën wat ryk maak. Misael, Here, ons wil die Misael geloof hê, Here, en ek spreek waar die goddelike identiteit, seuns en dogters van die lewende God, weens die bloed van Jesus Christus, gewederbaar, kinders van die lewende God, Here, daar die identiteit nie sal wankel nie, dat ons nie sal onder die druk val en, Here, ons name sal verloor soos hulle name wil verander het nie, Here, maar dat ons sal staande bly oor die roeping en die calling en die identiteit oor ons lewe. En Asaria, Here, dat ons nooit, maar nooit sal twyfel aan die hulp nie. Here, dat ons weet, U is altyd daar, wanneer ons uitroep, sal U help, Here. U arm is nooit te kort nie. U oor is nooit te doof nie. Nog voor ons vra, Here, soos U daardie manne wat aan daardie winde vasgevang is, net gehelp het, Here. En toe hulle weer sien, toe is die deurbraak daar, toe is hulle aan die ander kant, Here. En dit bid ek vir elkeen wat vanaand hier is. Soos U net inkom in daardie situasie, soos U in die vuur was, in die bootjie in is, Here, dat daardie wonderwerk sal plaasvind, Here. En 'n hele nasie is geruk deur daardie drie manne. De koning het bevel gegee, weer die een wat sleg praat van hierdie manne se God, ek gaan hulle uit mekaar uit ruk en verskeer. Want de koning het besef, daar was 'n gode seën tussen hulle. En Here, vanaand wil ons opnuut besef, die gode seën wat ons ken by die naam, sy naam is Jesus, is in ons bootjie, is in ons vuur, in die winde en die storm is die Here. En U bring die verandering in ons roep uit en ons nooi in. Dankie Here vir wie U is. Dankie dat U ons, You are our ever present help. Ons hoef nooit te twyfel aan U hulp nie. Here Jesus, U is die leidsman, die voleinder van ons geloof. Help ons om staande te bly, dat die druk en die uitdagings van hierdie wêreld nie ons geloof sal het, Here, buig nie. En ingeen nie, Here, maar dat ons sal staande bly met ons oë is gerig op die een wat die voorbeeld vir ons gestel het, en sy naam is Jesus. So seën ek elke Here, in Jesus Christus se naam. Amen. Amen.